Hallo almal en welkom by ons Sondagskoolles. Ons is vandag bietjie hier hoog op die dak. In die Bybel is daar 'n storie van die twee verkenners wat Josua gestuur het om te gaan kyk hoe die stad Jerigo lyk, net voordat hulle Jerigo ingeneem het. En hulle moes wegkruip. Hulle het op 'n dak weggekruip. Net soos hierdie twee op die dak wegkruip. Kom ons kyk wie onder wegkruip. Ah, ons het vir Ethan. Ons het vir Hailey. Die twee verkenners het op 'n dak weggekruip van 'n vrou wat se naam was Ragab. Ragab was iemand wat hulle nie regtig gedink het hulle sou help nie. Sy was nie 'n Israeliet nie en sy het in Jerigo gebly, wat die vyand se dorp was. Maar die Here het haar gestuur om die verkenners te help. Soms gebruik God vreemde mense om ons te help. Wie is daar wat julle aan kan dink wat 'n mens kan help? Hailey? Juffrouens. Jou juffrou by jou skool, iemand, wie kan ons nog help? Mamma en pappa kan ons help. Maar partykeer is daar mense wat jy nie eens gedink het kan jou help nie, wat jou dalk kan help met iets. Hierdie week wil ek julle uitdaag om te kyk wie is daar in jou lewe wat jou gehelp het, wat jy nie eens gedink het jou ooit sou help nie. Dalk is dit 'n maatjie wat jy nooit eens gedink het van jou hou nie. Of dalk is dit iemand wat vir mamma en pappa help wat hulle nie eers van geweet het nie. Ons het almal hulp nodig op een of ander tyd. En die Here help ons om te waardeer as mense ons help. En die belangrikste van almal wat ons kan help, is God. God is altyd by ons. Een van die aktiwiteite wat jy hierdie week kan doen, is so 'n deurhanger wat jy kan maak wat sê "God is altyd by ons". En dan kan jy jouself jou prentjie daar teken van jouself om te weet dat God by ons is. Ons is nie in Jerigo nie. In Jerigo het daar 'n rooi tou uit 'n venster gehang waardeur die verkenners kon afklim, waardeur Jakob hulle gehelp het. Ons het 'n groen tou op 'n huis se dak. Maar ons weet ons is veilig, want ons is by die Here en die Here help ons en hy stuur vir ons mense om ons te help as ons nie alleen kan nie. Miskien is jy daai iemand wat iemand anders te moet help hierdie week. Kyk bietjie wat jy kan doen om iemand anders te help, al verdien hulle dit nie. Want die meeste van die tyd help iemand ons wanneer ons dit die minste verdien. Lekker week vir julle en ons sien julle volgende week. Tata.